Jy is my nou vir 'n dag. Sy, on en af. Mooi. Daar sy gerust. En vryf op. Daar sy. Moet van dat jy uitkry. Lucky man. Die ander groot is om kom by. Mooi man. Eina. Ja. Oh, zijn opa. Maar zo snorbek. Mooi groot geel is ook. Ja. Geloom. Yes. Ek voel stamp. Ja. Yes, die hoelie baggertjie gaan hulle gryp hier sal wat. Ja. Ja. Pek, wroggies.